praat een beetje vandaag oor dankbaarheid. Nou, ek dink dis een van vandaagse tyd een van die moeilike goed om te, toe te pas in ons lewens, want ons het soveel bekommernisse in vandaagse tyd in ons omgeving, in ons land, in ons families, in ons persoonlike lewens, dat dankbaarheid een van die laaste goed is waaraan ons sal dink. En dat ons lewens eintlik maar baie nie so lekker is nie, as gevolg van dat ons dan nie dankbaar is nie. Nou, ek wil jou vat na 'n bekende tekstvers toe, en jy het dit al baie gelees, maar die tekstvers het retoriek geword in die kerk. Ons hoor het, maar pas het nie toe nie, ons, dit is net 'n retoriek wat ons deurgaan in ons lewens. En dit is Filippense 4 vers 4 tot 7. Paulus skryf hieroor. En Paulus omstandighede was van so aard dat hy anders kon geskryf het. My kies om hierdie tekstvers te skryf, hy sê, wees altyd bly in die Here. Nie net wanneer jy lus het nie. Nie net wanneer jy goeie goed ontvang nie. Nie net wanneer dit vir jou lyk of alles oké is nie. Nie wanneer jy in 'n beter land bly nie. Nie wanneer jou bank vol is nie. Nie wanneer jy beste kar ry nie. Hy sê, wees altyd bly in die Here. Dan sê hy, ek herhaal, net wat jy moet seker maak. Wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Dankbaarheid maak dat jy inskikkelik is teenoor alle mense. Gaan kyk maar na kampie mense. Wat gaan hulle lewe aan? Die Here is naby. Dis 'n belofte. Hoekom moet ek dankbaar wees? Omdat die Here is naby. Nie oor enigiets anders nie. Die Here is naby. Daarom moet ek dankbaar wees. Moet oor niks besorg wees nie. Maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en dan met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Wat is die geheim vir gelukkige lewe? Die geheim is om met dankbaarheid te lewe. Dankbaar te wees met dit wat jy het. Dit verander die wêreld dan waarin jy leef. Dit haal die oogklappe van jou oë af. Ek het 'n storie gehoor van 'n oukie. Hy het aan sy bos gebly. En hy het in 'n agterkamer gebly van iemand. En op 'n stretcher, jy kan wel hy stretchers geslaap. Dis wat hy gehad het. En iemand vra vir hom, "Maar is jy gelukkig? Is jy dankbaar met wat jy?" Toe sê hy, "Ja, ek is so dankbaar. Want ek is daar waar God wil hê ek moet wees." Baie keer is ons dankbaar net oor dit wat ek dink ek moet wil hê en ek van myself toe eien. Daaroor is ek dankbaar. Maar Paulus kom en hy sê, wees altyd bly. Ja, selfs in die tong. Selfs wanneer jou bank saak en wag. Nie wanneer jy onverskillig is met jou geld en goed nie. En as jy ongelukkig hou nie. Maar as jy reg werk met jou goed, en jy, dan is jy dankbaar, want God het jou aangestel as rentmeester.
Wees altijd dankbaar. En kijk dan hoe die leven, dat wat moeilijk is in jou leven, dan verander. Want dankbaarheid brengt een ander focus op die leven, as van dan wat jij in die huidige situatie is. Omstandighede maak, dat ons baie keer ons toeg maak, om niet te kan zien wat eigenlijk die leven voor ons wil brengen. Want God is altijd saam met jou. Dat is wat Paulus skryf. Hij is naby in jou. Hij is altijd saam met jou. Wherever jou heen lei. Al maak het nie sin nie. Is hy saam met jou. En daarom moet ek dankbaar wees. Nie dankbaar oor dit wat ek het nie. Nie dankbaar oor dit wat ek gaan kry nie. Waarom moet ek dankbaar wees? Paulus sê dit nie. God is by jou. Dis waarom jy moet dankbaar wees. Niet dat jij in een Ferrari rijdt en die mansion dat je schuld bot blij niet. Niet dat jij jou kaste wil lopen. Want dat is niet voor allemaal op een school. Hij zei, wees blij dat God is met jou. Dat is die grootste geskenk wat enige mens op je aarde oor dankbaar kan wees, is dat God is met jou. Niks meer nie, niks minder nie. God is met jou. Waar ook al jy self bevind, en wat se situasie jy self mag bevind, God is met jou. Daar op die tolke waar hulle mense besig is om dood te wil maak met klippe, wees dankbaar daaroor, want God is met jou. Daar waar omstandighede nie altyd lekker is om uitgewerk nie, wees dankbaar, want God is met jou. Daar wat is, wat jy op jou knie moet sit en soort is, wees dankbaar, want God is met jou. Wees in alles. Daar by die universiteit, as jy dus de kaan op jou kop afkom, wees dankbaar, want God is met jou. Is het, klink het lekker? Nee. Maar God is met jou. Dis die geheim, wat Paulus hier sê. God is met ons. Dankbaarheid word de realiteit in ons levens. As ons sien waarvoor ons dankbaar moet wees. Wees dankie vir die geskenk van God om te kan glo. Dankie vir familie, dit is geskenk. Dankie vir gezondheid, dit is geskenk. Dankie vir werk, dit is geskenk. Dankie vir huis, dit is geskenk. Dankie vir kos, dit is geskenk. Dankie dat ek is, dit is geskenk. Maar hier is die probleem. Dankbaarheid. Is nie net 'n emosie nie. Dankbaarheid kom met 'n daad, met 'n aksie. Want uit my dankbaarheid doen ek. Maar jy sien, hier is ons probleem. Baie mense dink, hulle doen God 'n guns om mens te wees. Here, jy moet vir my gee, omdat ek bid, omdat ek is, daarom, jy weet, wanneer ek in die kerk help, is dit, julle moet dankbaar wees, dat ek vir julle in die kerk help, want dis ek. Julle moet dankbaar wees vir die 10 rand, dat ek vir julle in julle offermandjie gooi, jy moet dankbaar wees, want, maar daar staan baie mense wat sê, bid vir my, dat dit finansieel sal goed gaan. Wat dink jy, wat dink God? Wat dink jy, wat dink God? Dink jy, God is jou maat om so met hom te wees? Dankbaarheid sê, Here, omdat ek dankbaar is, gee ek uit my hart uit. Omdat ek dankbaar is, was ek die skoolgoed in die kerk sê, nie omdat ek moet nie, maar omdat ek wil. Want ek is dankbaar, want God is met my.
Here, ek is dankbaar, ek sal elke Sondag hier die vloer uitvee. Weet jy wat ek begin in die kerk? Ek het begin in een klapplek waar hulle die vorige aande partijkies gehou het, wat ek moes, ek en my Riska die oggende moes gegaan het, eers die vloer uitgevee, die sigarette en alle ander, ek sal eers die name noem het. Uitgevee, opgetel het. Was het lekker? Nee, ons het gedoen, maar ons is dankbaar om een diens van God te kan staan. Heere, jy is met my. Want dankbaarheid kom in aksie. Dis nie net een gevoel nie. Want jy kan lang stil lê en dat gevoel kan oor jou gaan. Ons kan nie op emosie teenoor God handel nie. Ons moet in aksie neem. Want dit is waarna God kyk. Hy sê, ek kyk hier oor jou gevoel nie, ek kyk wat in jou hart aangaan, dit wat uit jou hart uitkom, dit wat jy doen, dit wat jy gee, dit wat jy reageer, dit is waarna God na ons kyk. Ons dink, ons kan ons mense, kan ons flous, want Sondag kan ek 'n mombakkies hier opsit en kan so mooi wees, kan so, maar God ken ons hart. Hou op vir jouself en vir ander mense jok, begin te leef wat God, en as jy nie daar is, jy begin te verander, so dat jy kan ervaar, God is met jou, en dankbaar wees. Want God soek mense wat dankbaar is. Weet julle, wat is die slegste ding? En ek gaan uit op ontvinding, kan ek praat. As jy goed vir jou kinders doen, jy doen soveel moeite, jy geef hulle jy, vat jou laaste geld om vir hulle, laat hulle, en dan is hulle net nie tevrede. Jy laat dit al ervaar, beleef, met kinders nie. Jy dink, jy doen vir hulle die wereld, maar, mama, ek is nog honger. Ok, ek het nou hier kans, maar kan ek nog ene kry? Ha, ken jy dit? Dit is hoe ons met God maak. Jylle, jy doen, maar ek is nie happy nie. Jy moet nog, jy mag meer van my doen, want dit is, maar Paulus kom en hy sê uit die geheim is, om uit die dankbare lewe te leef is, om altyd bly te wees met dit wat jy het, en as jy dan moet op 'n plek kom, waar jy moet kry, bid daaroor, smeek daaroor, en wees dankbaar, maar jy is die geheim, bid en smeek, en nie net tot jy dit dink jy kry nie, want in hier is ook een antwoord, want baie keer sê jy vir jou kinders nie, om hulle te beskerm. Jy, ek is dankbaar, omdat jy vir my nie sê, jy vind jylle wat sal daar. Ek is dankbaar, omdat jy God is, omdat jy sy beheer. Ons het net gesê, Heere, ek wil naby aan nie wees, het ons gesing, lei my van my verkeerde keuses af. Maar leiding van God bring ook nees in jou lewe. Maar ons is baie keer soos 'n gespoilde brat kinders met God ook. En dis ook om ons nie wegkyk na Suid-Afrika. Ons omstandighede nie, want die Heere is met ons in Suid-Afrika, in jou verhoudings, in jou lewe, in jou finansies, in dit wat jy mee besig is, is God daar. Maar besef jy dit, dat God is daar? Besef jy dat jou hele handels manier van lewe moet so wees, dat God is hier met my. Dat my besluit en my optrede, my doen en late, uit die dankbare lewe sal wees, dat, want God is met my. So ek moet doen en wees, omdat God is met my. Dit is soos David laatst weer gesê, dit is om gedurig bewus te wees, van die koningin van Engeland in jou sitkamer is, jy is gedurig bewus van haar daar.
is God met ons. Paulus sê, hy is met ons, heeltyd by ons. Daarom moet my lewe vanuit. Al gebeur wat in my lewe. Al kom daar siektes in my lewe. Al kom daar hongersnood. Al kom daar ongevraagde goed, onbeantwoorde goed. Ek is dankbaar. Want God is met my. Nie andersom nie. Ek gaan eers dankbaar wees wanneer ek bewus is van God met my is. Maar dit speel ook met die ding van gevoel. En dis die probleem wat ons in die kerk geskep het. Ons het 'n gevoel ding geskep. As ons die sekere hoeveelheid liedjies sing, as ons sekere goed doen, dan voel ons God. Maar dan loop ons hier uit en ons gaan in die omstandighede in, dan kan ons nie hulle aan die liedjie singe goed om God te voel nie. As hulle my gryp en hulle sit my in die tolk en het ek een beleide in een Christen het, kan ek nie liedjie sing om my gevoel rechte te kry nie. Dan moet ek weet, God is met my en ek is dankbaar daaroor wat hy dit beloof. Nie dat omdat hy die rechte atmosfeer geskep is nie, nie omdat ek in die rechte gebouw is nie, maar omdat ek weet, ek is saam met God, en God is saam met my. My uitnodiging aan jou vanmorgen, is jy dankbaar? Is jy werkelijk dankbaar? Is moeilik? Kom ons wees eerlik. Is moeilik om dankbaar te wees, as jy met die doodsvonnis oor jou kop sit, met die, wat die dokter vir jou geskryf het. Is moeilik om dankbaar te wees, as daar nie kos in die koskas te sê. Is moeilik om dankbaar te wees, as die werk na jou toe kom, en hulle sê, hulle gaan jou retrench. Is moeilik om dankbaar te wees, as jy voel, daar is nie toekomst in Suid-Afrika nie. Is moeilik om dankbaar te wees, as jy voel, jy staan alleen in 'n verhouding. Maar in die moeilikheid, hierdie belofte daar, God is met jou. En die Bybel sê ook, hy sal ons nooit vergewe of verlaat nie. En daaroor is ek dankie. Daaroor sal my hele fokuspunt van lewe verskuif. My anders te leef, omdat God is met my. Here, baie dankie, dat ons weet, soos wat Paulus sê, God is met ons, naby aan ons. En daarom kan ons sing, soos die laaste liedjie sê, ek wil naby aan u wees. Bid ek vandag, Here, dat maak nie saak, hoe lyk ons omstandighede nie, maak nie saak wat oor ons pad kom nie, maak dat ons aksie dankbaarheid weerspieël. Here, help ons om werklik waar mense te wees wat dankbaar is in alles. En as het moeilik is en as het lyk of ons nie kan nie, Here, herinner ons aan wat Paulus gesê het, selfs in sy omstandighede, het hy gesê, wees altyd bly. Wees altyd bly. Die Heere is nabij. En ons sê vir baie dankie. In Jesus naam. Amen.